ons in ons gemeente doen, dit waarvoor ons staan, hoe jy kan betrokke raak en waar jy watse inligting kan kry. So as jy nuut is of jy het nog nooit so iets bygewoon nie en jy wil graag net op hoogte kom van wat aangaan, die volgende so geleentheid is Sondag die 8de November. So die volgende 2 weke, 2 Sondae, is dit skoolvakansie. Die skoolvakansies het ons nou verander, so jy kan nie meer na die almanak kyk nie. So daar sal net oggenderedienste gehou word en dan die volgende Sondag daarna is dan die nagmaal Sondag, is die wat ek nou sommer vroegtydig daarvan sê. So ek dink dis min of meer al wat ek moet uitlig. So baie dankie dat jy hierso is en mag die Here ons saam wees seën. Ons is besig met sommer 'n reeksie oor hoe lyk die gemeenskap van gelowiges in hierdie tyd waarin ons lewe. Want in koninkrykstyd dink ons juis aan wat dit beteken om Christen te wees. Prakties, hoe raak dit my lewe? En vandag kyk ons na wat is 'n navolgingswaardige gemeenskap. Kom ons sing nog so 1 lied voor die fotum, voor ons die eers gaan stil raak en dan gaan ons die fotum in die seën groot direk daarna doen. Dankie Babette. Nader tot die Here, nader tot die Here, hy sal getrou ook nader tot jou, nader tot die Here, naby aan ons Here, naby aan ons Here, waar 2 of meer in U naam verkeer, is U naby aan ons Here. Ek nader tot U Here, ek nader tot U Here, hier deur die Gees wil U by my wees, ek nader tot U Here. U is naby aan ons Here, ons nader tot U Here. Here, saam met die psalmskrywer van Psalm 99 wil ons vandag kom sê, die Here regeer, die volke erken bewend sy gesag, hy troon oor die gerubs, die aarde sidder van ontzag. Groot is die Here, hy wat in Sion is, hoog verhewe bo al die volke. Hulle moet U groot en gevreesde naam prys. U is heilig. U is die magtige koning, U die reg lief. Wat reg is, het U tot stand gebring. Prys die Here ons God. Kom buig in aanbidding voor hom. Hy is heilig. Amen. Ek en jy het net al gesing, nader
tot ons Here. As ons hierdie uitnodiging rig, dan nooi ons 'n heilige, 'n onuitspreeklike heilige God. En dis hy wat, al kan jy hom nie sien nie, wat hier is deur sy Gees. En wat daarom vir jou groet en vir jou sê genade vir jou en vrede. En dis hy wat God ons Vader is en Jesus Christus ons Here, wat dit vir ons kom sê deur sy Gees. Ons gaan antwoord op die Here se groot met die sing van 'n loflied. En wanneer ons hierdie loflied sing, dan bring ons aan God wat die skepping in sy hande hou, lof en eer toe. Die een wat besluit wanneer daar reën moet wees en wanneer dit moet droog wees. Die een wat vir ons hierdie winter oorvloed van reën gegee het. Ons maak sy naam groot. Maar terselfdertyd kom staan ons ook diep afhanklik voor hom vir daai dele wat smag na reën. Vir ons land wat smag na reg en geregtigheid. Vir ons land wat smag na vrede, na onderlinge omgee en liefde en versorging. Kom ons sing die 3 verse van lied nommer 456. Kom
wat lewend maak, val my meer en meer. Gees van God wat lewend maak, vorm my tot die Heer. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, val my al meer, vorm my tot die Ja, Here, want eintlik is dit u werk deur u Gees. En as ons vandag as die kinders voor u kom stil raak, dan wil ons in die woorde van Paulus wil ons vir u sê, Here, ons wil onsself aan u gee as lewende en heilige offers wat vir u aanneemlik is. En Here, ons wil vra, ons wil bely dat ons nie soos hierdie wêreld, hierdie sondige wêreld wil wees nie. En vir u vra dat u ons sal verander deur ons denke nie te maak, sodat ons sal kan onderskei wat u wil is, wat vir u goed en aanneemlik en volmaak is, sodat ons lewens daarvolgens kan inrig. En ons weet, daai werk doen u deur u Gees en deur u woord. En as ons onsself dan oopmaak vir u woord en u Gees, dan bid ons Here dat u deur die Gees vaardig sal raak in ons lewens en sal verander daar waar u weet ons dit nodig het. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Die leesroosterteks, soos ek gesê het, is 1 Tessalonisense 1 en ons gaan lees van vers 1 af tot by vers 10. Van Paulus, Silvanus of Silas is sy ander naam, en Timotheus, aan die gemeente van die Tessalonisense, wat aan God die Vader en die Here Jesus Christus behoort. Genade vir julle en vrede. Ons dank God altyd vir julle almal, wanneer ons in ons gebede aan julle dink. Sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader in herinnering die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en die volharding van julle hoop op ons Here Jesus Christus. Broers, ons weet dat God julle wat hy lief het, uitverkies het. Want die evangelie wat ons aan julle verkondig het nie bloot met woorde tot julle gekom nie, maar ook met krag en deur die Heilige Gees en met volle oortuiging. Julle weet trouwens hoe ons by julle opgetree het en dit om julle ontwil. En julle het ons voorbeeld gevolg en volgelinge van die Here geword. In baie moeilike omstandighede het julle die woord aangeneem met 'n blydskap wat van die Heilige Gees kom. So het julle 'n voorbeeld geword vir al die gelowiges in Macedonië en in Agaia. Van julle af is die woord van die Here in Macedonië en in Agaia verkondig, en oral het die mense gehoor van julle geloof in God, sodat dit nie vir ons nodig is om nog iets daaroor te sê nie. Die mense vertel self hoe julle ons ontvang het en hoe julle van die afgode tot God bekeer het en nou die lewende en ware God dien. En dat julle sy seun wat hy uit die dood opgewek het uit die hemel verwag, Jesus, deur wie ons gered word van die oordeel wat kom. Ons lees net so ver. Broers en susters, die wêreld waarin ons lewe het radikaal verander van 20, 30, 40 jaar gelede. En 'n groot deel van hierdie verandering is te wyte aan sosiale media. Die meeste mense se lewens op een of ander wyse begin beïnvloed het.
meestal met verwondering, soms met 'n tikkie vrees. Maar ons weet dat daar so 'n bietjie elite status aan is, om vir jouself iewerster, of het nou op Instagram of Facebook of Twitter is, 'n profiel te skep, en om dan te kyk hoeveel volgelinge jy kan hê. Mense wat vir jou volg, in terme van dat hulle kyk wat jy skryf en luister wat jy sê, wat hulle aan jou uitlatings blootstel. En vir party mense is daar, soos ek gesê het, elite status, nee? So mense sal gaan kyk hoeveel volgelinge het hulle op byvoorbeeld Twitter. En blykbaar is die ou wat op hierdie stadium voorloop in die wêreld, oud-president Barack Obama, wat op hierdie stadium 122,3 miljoen volgelinge het. En dan kan jy nou 'n klomp mense gaan opnoem wat wel bekend is, persoonlikhede, wat aansien het in die samelewing, sokkersterre of ander sportsterre, of mense wat in die filmbedryf opgang gemaak het. Akteurs, aktrises, almal met reuse getalle volgelinge. En dan is dit of 'n mens so 'n bietjie verwondering vir hierdie mense wil hê. Tot 'n mens begin ontdek dat eintlik dit 'n geweldige groot verantwoordelikheid op 'n mens se skouers plaas. Want jy kan vir jou 'n gehoor skep wat jy nie kies om te hê nie. En jy kan blootstelling kry aan mense wat jy nie dink vir jou gaan volg nie. Gaan luister wat jy sê en vir jou op 'n manier gaan dophou oor die internet nie. Daarom moet 'n mens so versigtig wees met juis wat 'n mens plaas. En nog erger, nie eers net wat jy plaas nie, maar vir wie jy volg en vir wie jy like. Want ook dit is 'n getuienis. Ook dit sê iets van wie jy is. En jy moet nie dink jy kan dit in die geheim doen nie. Want daar is mense wat nogal goed is met 'n navorsing op die internet om uit te vind wie wat gesê het. Ek het so 'n ander helfte. Ek wil dit nou nie hard sê nie. Maar as jy ietsie wil weet, dan is sy baie vinnig met Google om vir jou 'n antwoord te kry. Sy's briljant. Maar wat wil ek daarmee sê? Juis dit, dat alles wat ons doen, laat spore. En soms is daar mense wat in daai spore begin loop, wat jy nie noodwendig wil hê, daar moet loop nie. Om verskillende redes. En is daar ook baie mense wat glad nie wil hê, dat enige iemand hulle spore moet kan volg nie. Daarom net weer 'n besef van hoe belangrik dit is dat ons die verantwoordelikheid moet besef wat ons dra. Ons weet natuurlik dat die advertensiewese mal is hieroor, want as jy 'n bietjie van 'n groot volgelingskap het, dan staan hulle tou agter jou om hulle produkte te dra. Want jy sien, mense is nabootsers. So wat ek vir die kinders vertel, dit geld nie net vir kinders nie. Dit geld ook vir groot mense. Want soms sonder dat ons dit selfs besef, is ons besig om mense dop te hou en dan vir hulle te begin naboots in maniere waarop ons praat of optree. Soms sonder dat ons dit kan verhelp. Dis die moeite werd om te onthou dat daar altyd mense is wat jou dophou. Thessalonika was 'n baie interessante stad.
Die brief wat Paulus aan hulle skrywe, die eerste een, was 'n brief wat hy redelik vroeg in sy bediening geskryf het, en daar is verskillende redes hoekom ek sê wat ek sê, maar ek gaan nou nie tyd maak daarop nie. Thessalonika was 'n hawestad daar in die geel sirkel, en as julle so 'n bietjie aardrykskunde kennis het, dan sal julle daai amper wat soos 'n voet lyk herken as die punt van Italië in die Middellandse See. Nou ons weet dat Rome daar van die kaart af lê in Italië. In die tyd waarin Paulus geleef het, was die Romeinse Ryk, het hy baie ver na die ooste toe gestrek. En was daar baie besige handelsroetes tussen Rome en dan die ooste. Nou as julle kyk, dan is Turkye hier so, Israel lê hier onder toe. So daai is Turkye. So as jy nou 'n reguit streep ooste toe sou trek, en jy moet dan soveel as moontlik op land beweeg, dan sê jy nou dalkies daar oor die see gaan, en sê jy so min of meer hier by Thessalonika verbygaan, en dan dalkies hier oorkom en dan te land verder gaan na die ooste toe. Dit was die handelsroutes. Paulus was 'n meesterstrateeg. En toe hy begin om die evangelie te verkondig, het hy strategies gaan besluit waar is die stede, die plekke wat hy gaan besoek aflê het. So hy sou nie noodwendig by Aggeneys en Pofadder en Pits onder water aangegaan het nie. Hy het gemik vir groot handelsstede, want hy het geweet, daar's hordes mense wat na alle kante toe deur daai stad beweeg. En het hy gedink dat as hy in daai stad 'n gemeente kan vestig, het daai gemeente die geleentheid om die evangelie bekend te maak aan almal wat daar deur reis. Daarom dat hy mik na sulke stede. En so lê hy besoek af aan Thessalonika. Ons lees daarvan in Handelinge 17, as jy nou by die huis kom, dan kan jy gaan lees. En dan sal jy sien dat Paulus se verblyf in Thessalonika eintlik van korte duur was. Want nie baie lank, eintlik maar 'n paar weke nadat hy daar aangekom het, het die Jode uit jaloesie vir die evangelie wat hy verkondig, 'n opstand gestook met 'n klomp leegleers, soveel so dat hulle Paulus verleed aandoen. En die gemeente wat toe bitter jong was, maar vir Paulus gevra het en gehelp het om oornag uit die stad uit weg te kom, terwille van sy eie veiligheid. Dit is dus 'n gemeente wat nie verskriklik lank blootstelling gehad het aan dit wat Paulus vir hulle wou leer nie. Maar dit was genoeg dat daar 'n gemeente kon ontstaan het. Hierdie mense wat uit verskillende kulture en tale en agtergronde en godsdienste gekom het, het 'n geweldige prys betaal om vir Jesus te aanvaar, om in hom te begin glo en om hulle af te sny van enige iets waaraan hulle deel gehad het. Hulle het geleer om nee te sê, en dit was net vir my 'n goeie prentjie, om te wys hoe iemand nee sê, so moet nou nie sê, ek sê jy mag nie rook nie, jy kan besluit wat jy wil doen. Ek dink jy is goed hier, maar die punt wat ek wil maak is, hierdie gemeente het geleer nee sê vir die verlede. Hulle het gebreek, en julle weet mos wat is bekering. Bekering beteken letterlik dat ek stap in een rigting en dan kom ek onder die indruk van ek is in verkeerde rigting op pad, en dan maak ek 'n 180 grade, nie 360 nie, hoor. 180 grade omkeer, en dan stap ek in die teenoorgestelde rigting terug. Dit is bekering. En dis wat hierdie mense moes doen. Hulle moes 'n 180 grade omkeer maak in die rigting waarin hulle op pad was met hulle godsdienste waarmee hulle groot geword het. En dit is nie eenvoudig nie. Die oomblik toe hulle kies vir Jesus, het hulle geweet, hulle kies teen hulle familie en hulle vriende. Teen die gemeenskap en teen die godsdienste
waarin hulle deelgeneem het voordat hulle tot bekering gekom het. Want om Jesus te volg is 'n radikale besluit wat jy neem. Dit is om te breek met dit wat agter jou lê. En toe te laat dat God van jou 'n nuwe mens maak. Hierdie eerste gelowiges het geleer wat dit beteken om 'n prys te betaal vir hulle geloof. Al sou hulle verwerp of vervolg word deur mense om hulle. En dit na 'n paar weke se blootstelling. Nou ek onthou hoe dat my pa, toe ek nou in die bediening gekom het, dan Kraddock vir my gesê het, my kind, jy moet net onthou, 'n predikant begin nie werk voordat hy nie 3 jaar in die gemeente is nie. En ek het ontdek dat dit waar is. Want jy het nodig om verhoudings te bou. Jy het nodig om lank genoeg met mense 'n pad te loop, dat hulle jou begin vertrou. Dat hulle lank genoeg ook na jou leefstyl kon kyk, en dat hulle kon sien, dat dit wat hy verkondig, ook dit is wat hy leef. Is seker daarom dat ek so sukkel om uit die gemeente uit weg te gaan. So julle sit met my. Die punt is, die Here wil hê ek en jy moet verhoudings bou, want dit is binne verhoudings waar verandering plaasvind. Paulus het die tyd gehad in hierdie gemeente nie. Die teendeel is eintlik van hom waar. En daarom is die vraag, hoe het Paulus dit reg gekry om 'n gemeente gestig te kry wat sou aanhou bestaan nadat hy selfs daar weg is? Net een manier. Dis God se werk. Al sê ons verhoudings is die beste manier waar binne 'n verandering kan plaasvind en oortuiging kan kom, bly dit God se werk. Die feit dat jy in Jesus glo, is omdat God dit gedoen het. Hy het jou oortuig. Daarom is dit so 'n tipe van 'n spanwerk tussen God en sy getuies. En ons lees dit hier in vers 4 en 5, hoe dat Paulus sê, broers, ons weet dat God julle wat hy lief het, uitverkies het. So die Here het klaar vooruit besluit, julle sal sy kinders wees. En dan gaan hy verder en hy sê, want die evangelie wat ons aan julle verkondig het. Jy sien, die Here doen sy werk nadat die evangelie deur gestuurdes verkondig is. 'n Spanwerk. Aan die Korintiërs skrywe Paulus, hy het geplant en Apollos het nat gegooi en dan is dit uiteindelik God wat laat groei. Spanwerk. En daarom gaan hy verder en hy sê, want die evangelie wat ons aan julle verkondig het, het nie bloot met woorde tot julle gekom nie, maar ook met krag en deur die Heilige Gees en met volle oortuiging. Want jy sien, dis die Heilige Gees wat ons oortuig van sonde, wat ons oortuig van die feit dat God God is en dat Jesus sy seun is. Dis nie die werk van 'n mens nie. En dit bevestig Paulus vir ons in hierdie gedeelte. Hy gaan verder en in vers 6 en 7 begin hy praat oor die krag van rolmodelle in mense se lewens. En dan aanvaar hy dat mense nabootsers is. Naapers as jy wil. En maak hy ook van hierdie, noem dit dan nou maar 'n swakheid van mense gebruik. En so natuurlik ook Jesus, nee. Want Jesus doen eintlik presies dieselfde. Eintlik al daai tyd se rabbies het dieselfde gedoen. Jy sien, hulle het nie dagskole gehad waarin studente elke oggend gekom het en dan in die middagete gaan hulle huis toe nie. Hulle het studente geroep soos Jesus daar langs die see gestap het en hierdie vissermanne gesê het, kom volg my.
En dan het hulle geweet wat van hulle verwag word. Daar is nie net van hulle verwag om dit wat Jesus met die mond geleer het, te, hoe sê jy mens? Te memoriseer nie. Maar om dit wat Jesus gedoen het, na te volg. Na te boots. Jesus het vir hulle met die mond geleer, maar hy het vir hulle met sy voorbeeld voorgegaan, sodat hulle in sy voetspore kon loop en op die regte plek kon uitkom. En hoor ons hoe dat Paulus hier in vers 6 en 7 sê, en julle het ons voorbeeld gevolg en volgelinge van die Here geword. Hy weet, hy moes op so 'n manier kom optree dat hulle vir hom kon volg en by Jesus uitkom. In baie moeilike omstandighede sê hy, want hy erken ook dat hulle baie moes prys gee om Jesus te volg. In baie moeilike omstandighede het julle die woord aangeneem met 'n blydskap wat van die Heilige Gees kom. Waar hy weer vir ons sê, dis God se werk. Dis God se werk om te ontdek, om vir ons te laat ontdek dan, dat ons nie ons eie verlossing kan bewerkstellig nie, maar dat dit Jesus is wat dit gedoen het deur sy dood. Dis hy wat ons oortuig om in Jesus te glo en om daardeur die verlossing te ontvang uit genade. In die oomblik as ek en jy ontdek dat ons vrygespreek is mense met 'n toekoms, mense wat op weg is met Jesus, op pad na ons ewige bestemming, in teenwoordigheid van God, dan kan jy nie anders as om met blydskap gevul te raak nie. Verstaan julle hoekom dit nodig is dat ek en jy meer op ons gesigte sal wys wie ons is en aan wie ons behoort? Want mense hou ons dop. Hulle kyk met hoeveel vreugde of gebrek aan vreugde ons as kinders van die Here leef. Rede vir ons om in die spieël te gaan kyk, nee. Maar ons weet, dit wat gebeur het met hierdie gemeente het gebeur binne in intieme verhoudings wat Paulus met hulle gehad het en geskep het, gevestig het in 'n baie kort tyd. En weet julle wat eintlik gebeur nie? Is dat Paulus het besef dat as hy vir hulle 'n voorbeeld moet stel, in woord en daad, dan moet hy dit so doen, dat hulle na hom as voorbeeld kon kyk, maar dat hulle ook sou ontdek dat hy eintlik 'n wegwyser is. Nou, 'n voorbeeld wat ek vir julle kan gee is, as ek miskien hierdie lig kan aansit. As ek dan nie, kom nou, gaan nou aan, daar sê, right. So as ek hier voor julle staan, en ek sê vir julle, ek is hier om nie Johan van die Kerk bekend te stel nie, maar ek is hier om Jesus, die gekruisigde, bekend te stel. Ek is hier om vir julle van hom te vertel, want dit is nie vir my wat julle moet dien nie, dis vir Jesus wat julle moet dien. En as ek het reg kry om dit op so 'n wyse oor te dra, dat julle my glo en dat julle in my voetspore loop na Jesus toe, dan beteken dit ek kan maar uit die pad uit verdwyn. Want as ek suksesvol was, sal julle oog van my afhaal en sal julle oog op Jesus gefestig hou. Want dit is my werk. Dit is om so tussenganger te wees, dat julle deur my kyk en Jesus sal raak sien. Want dit is Jesus wat jou lewe gee. Mense is net goed genoeg om 'n voorbeeld, 'n wegwyser, 'n rolmodel te wees. 'n voorbeeld wat navolgenswaardig is. Hoe het Paulus geweet dat hy suksesvol was? Hy het gekyk na hoe hulle geleef het.
En in vers 3 sê hy al die volgende vir hulle: sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader in herinnering die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en die volharding van julle hoop op ons Here Jesus Christus. Ek het 3 woorde vir julle geel gemaak. Weet julle hoekom? Julle ken almal Psalm 1 Korintiërs 13. Die groot hoofstuk oor die liefde. Kan julle onthou hoe sluit hy af? En nou het ons geloof, hoop en liefde. Hierdie 3. Maar die grootste daarvan is die liefde. Dis die kern van Christendom. En wat Paulus vir hierdie gemeente in Thessalonika sê is, dit wat by julle gebeur het, is God se werk. Dit is so wonderlik om te sien, dat julle tot geloof gekom het, dat julle in geloof aan Jesus vashou. Maar dat julle julleself in liefde inspan, om vir mense om te gee, om uit te reik na hulle, om God se liefde voelbaar te maak, deur wie julle is, deur hoe julle leef. En daarom is ons so trots op julle, want ons kan sien julle leef met blydskap, omdat julle mense met hoop is. Hoop op die Here Jesus Christus. In vers 9 en 10 sê hy wat weg is, maar wat weer eendag terugkom om ons te kom haal. Die vraag is, realiseer hierdie goed in ons lewens, in ons gemeente? Want jy sien, die Here roep nie net predikante nie. Die Here kom en deur sy gees kom giet hy die beeld van Jesus in sy volgelinge. Daarom is ek 'n volgeling van Paulus, omdat hy 'n volgeling van Jesus was. En as jy na my kyk as 'n voorbeeld, dan moet jy nie by my ophou kyk nie. Jy moet deur my kyk en vir Paulus en vir Petrus en vir al die ander apostels sien, tot jy by Jesus kom. En dan weet jy, nou is ek by die een, by wie ek moet wees. Maar jy's dit ook. Jy's ook daai voorbeeld. En daarom moet jy versigtig wees oor wat jy op Facebook sê, op Instagram plaas, of op Twitter kwytraak. Want mense kyk na jou. En jou werk is dat as jy die dag nie meer daar is nie, dat mense niks anderster as Jesus raak sien nie. Want dis oor hom wat alles gaan. Nie oor my en jou nie. Skus Paul, ek weet ek beïnvloed die lig as ek hierdie ding aanlos. Verstaan jy? Jy is nie net 'n ontvanger nie. Jy's ook 'n gestuurde. En jy doen dit nie altyd met woordverkondiging nie. Jy doen dit met jou lewe. Daar waar jy werk, daar waar jy tussen jou familie is, hoe jy na jou kinders en jou kleinkinders kyk, hoe jy voor hulle praat. Jy is God se gestuurde. Besef dit en gaan leef dit. Gaan wees boodskapdraers op elke denkbare manier. En as dit nodig is, gebruik woorde. Kom ons raak voor die Here stil. En dan sê ons vir hom dankie vir die mense wat 'n invloed op ons lewens gehad het. Maar kom ons vra ook vir die Here, dat hy ons opnuut sal het ontdek, dat soos wat ons hier voor hom is vandag, is ons ook sy gestuurdes. En dat jy hom sal eer en verheerlik, deur hoe jy leef.
Here, U hoor die gebed van ons hart. En ons wil vra dat U hierdie geloof, hoop en liefde, hierdie deugde wat pas by kinders van God wees, ook in ons lewens, sal ontsluit. Ons wil vir U dankie sê vir soveel mense wat 'n invloed op ons lewens gehad het, wat ons gevorm het, wat vir ons spore getrap het tot hier waar ons nou is, spore waaraan ons kon volg en weet, ons is op 'n koersvaste rigting op pad na U toe. Ons loof en prys U vir elkeen van hulle, al het hulle al teen die pad uit sig uitgeraak. Here, en help ons om met nuwe oë in die spieël na onsself te kyk en in onsself te ontdek hoe dat U ons die gawes gegee het om Jesus se beeld te vertoon, net soos daai gemeente in Thessalonika, wat nie net Paulus se voorbeeld gevolg het nie, maar ook 'n voorbeeld geraak het vir die mense in Agaia en daai omstreke, Macedonië. Dankie dat hulle verstaan het, dat hulle nie net tot geloof geroep is nie, maar dat dit tot getuienis geroep is. En help ons om dit te verstaan, dat ons sal begin leef as draers van U liefde en U vrede. Mense wat met hoop leef. En as ons hierdie week ingaan, Here, help ons om met dankbaarheid vir al U genade so te gaan leef, dat mense ons dankbaarheid en ons blydskap en ons vreugde sal raak sien, vir al U goeie gawes, van die kos en klere wat ons het, deur die reën wat ons het, en alles wat U vir ons gee. En dan staan ons in afhanklikheid voor U, dat U met krag deur U Gees in ons sal werk. Ook in hulle wat swak is, en kom bid ons vir hulle wat swaar kry, vir hulle wat nood het, vir hulle wat wysheid kort kom. Ons bid, Here, dat U vir hulle deur U Gees ook sal toerus. Maar bo alles, dat U hulle sal leer om te begin leef met hulle oog gefestig op Jesus, wat die begin en die volëinder van ons geloof is. Kom, maak dit waar in ons lewens, Here, dit vra ons in Jesus se naam. Amen. Kom ons sluit af met, julle kan seker dink, lied nommer 284, laat Heer U vrede deur my vloei. Kom ons sing al 3 die verse ten slotte. Laat hierdie vrede deur my vloei, waar hart is, laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pyn en smart vertroostend wees, en krag gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te ag, ja, om lief te hê, ander bo myself, en ook eerder te gee as te verwag. Laat hierdie vrede deur my vloei, en laat ek hoop gee waar daar twyfel is. Ek wil die lig en duisternis laat skyn, laat ware vreugde altyd uit my staan. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself
verwag. Laat hierdie vrede deur my vloei. Leer my om ook soos U te kan vergeet. Maak my bereid om aan myself te sterf, dat ander U al meer in my kan sien. Ontvang nou die seën van die Here, broer en suster. En gaan dan hier uit en gaan saai en gaan maak nat, want dit is jou werk. En dan weet ons, God sal het groei. Daar waar hy weet dit nodig is. Daarom, broer en suster, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die Heilige Gees sal by julle wees en bly om julle toe te rus en julle te versorg en te gee wat julle nodig het om gehoorsaam te wees. Gaan in Heer, gaan in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan lief my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kyk, ek gaan voor jou uit, ek maak die pad gelyk, ek is langs jou om jou veilig vas te hou. Ek is agter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is onder jou, as jy sou val, dan dra ek jou. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan lief my liefde, my kind onthou, ek is altyd